Môre julle, dis Marietjie van die Kompasvrou. Ek wil graag net 'n paar minute vat en vir elke vrou daar buite sê, baie baie geseënde Moedersdag. Vir elke vrou wat nog 'n mamma gaan word, vir elke mamma wat baie graag begeer om 'n mamma te word, vir elke vrou wat 'n mamma is en dalk hulle kinders verloor het, vir elke mamma wat dalk probeer om 'n mamma te wees en dit nie nou vir haar bestem is nie, dat deur elke liewe een van julle, al is dit net 'n mamma met 'n mamma hart, wat 'n mamma is vir iemand anders wat nie 'n mamma het nie. Ekskuus, wil ek net sê, baie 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 geseënde Moedersdag. Mag die Here julle ryklik seën vandag. Mag julle vandag die Here se liefde en sy nabyheid ervaar en mag julle uitgesonder wees in sy teenwoordigheid, dat julle net sal besef hoe spesiaal elkeen van julle is. Een ding wil ek sê, ek dink as al iets in my lewe is wat my al ooit die bangste, die kwaadste, die ongelukkigste, die onsekerste gemaak het, is dit my rol as 'n mamma. Ek dink dit is so normaal vir ons om baie keer te dink, "Ja, maar ek weet nie of ek goed genoeg is nie, ek weet nie of ek dit reg doen nie. Here, is ek besig om my kinders te leer te stel? Is ek besig om U te leer te stel? Is ek besig om die bal te laat val?" En vir daai mammas wil ek vandag sê, weet jy wat? Dit is oukei om nie 'n supermamma te wees nie. Dit is oukei om te weet dat jy is uniek en daar sterkpunte wat die Here vir jou gegee het. Daar is sekere goedjies wat die Here vir jou gegee het wat jou net die perfekte mamma maak vir jou kinders, en hulle is vir jou geleen en hulle is vir jou geleen met 'n rede, want jy moet deel wees van hulle lewe. Ek wil ook net vir elke mamma daar buite sê, julle, die tyd daar buite raak min. Dit is tyd om vir ons as mammas en vrouens en vroue van God met God vertroue te begin opstaan in dit wat die Here ons geroep het as kingdom warriors, as kingdom influencers, en te begin war vir ons gesinne, vir ons mans, vir ons kinders, vir ons huwelike, vir ons geluk, vir ons finansies, vir ons besighede. Dis tyd dat ons begin ons plekke instaan as kingdom warriors. It is time. Julle, it is time to rise, en ek wil vir elkeen van julle daar buite bid dat die Heilige Gees werklik in julle harte sal werk en beweeg, en dat julle opnuut God se liefde en sy salwing sal ervaar, en dat daar 'n nuwe vuur in julle sal brand en sal aanblaas om te begin instaan en te war vir die wat vir ons lief is, vir die Here se koninkryk, vir ons kerke, vir ons pastore, vir mense wat in die bediening staan, vir jou eie ministry.